gaan vinnig saad terug van Steve Hofmeyer by die pop-up heroes is daar in die paddle. Italië teen Namibië, almal se tweede span natuurlik. Ja. En Ierland speel teen Armenië, Australië teen Georgië en Engeland teen Argentinië. So is vier groot games die saterdag. Vier groot wedstryde, dit gaan lekker wees, jy wil nie dit mis nie. En al wat jy hoef te weet is dat die Springbokke gaan die agterente van daai skotte skop, want net vir een rede, dit is dat hulle nou klomp dinge te sê gehad het vir die bokke. Weet jy wat, jy praat nie so oor my Springbok. Ek het gehoor hê wat die 7-1 split. Ja. Ja, dis net vier drywers. Daar's net wat hulle net bang daar. Ja. Hulle het nie genoeg forwards om dit af te bring. Dit is die feite van die saak. Ok, so dis dit wat ons vir jou het, wat die studies hier so by Heroes aangaan en rugby park, so mini rugby park mis nie, dit gaan awesome wees en ons is